Uiteindelik hier by die klaasstalletjie, vir die klaasmanne, na vele vrae en al die type van goed. Kom ons hoor 'n bietjie by hulle, het baie oulike trekker met twee trekkers, een vooraan en een agteraan wat die gehaak is, so dat ons bietjie sien hoe lyk dit. Hallo, André. Aangenaam my kennis. Sê gif my, betel my 'n bietjie meer van hierdie trekker, kom stap so die kant af, dat ons net kyk hier. Dit is julle grootste trekker, nee? Dit is die grootste normale 6-wiel trekker wat ons reeks is. Ja. Hy is so 302 kW. Ja. 600 FPT engine in. Symmetric transmission, dus dit is wearable. FPT so, staan er weer vir wat? Veer powertrain. So, ja. Sy mense ken ook as die Iveco engine. Iveco, ja, dis wat ek hom ken, ja. So hy is 302 kW, hy die C-Matic transmissie in. Ja, hy is in Afrikaans, en anders so wat gebeur is, jy het nooit nodig om ratte te verander nie. Jy kies jou spoed wat jy wil rui. Ja. En die engine en die rakkas praat met mekaar, dit middel van die kern communicatie, en hy bepaal altyd vir die rechte engine spoed en oor die rechte grondspoed, so wanneer die machine dan gemakkelijk trek elke ding, dan kom die engine revolusies af om jou brandstofbesparing te gee. So, hy gebruik altyd die optimum kracht na die grond toe en die optimum engine spoed wat nodig is om die werk te verrig. Basis om die werk te verrig. Sê of my ander ding, nee, kyk, daar is mis nou klomp. Klaas manne wat nou vallend staan by Klaas en dan kry nou jou John Deere en Keys en dan vertel nou vir my hoekom uit julle oogpunt uit, hoekom is die Duitsers nou soveel slimmer as die res? Dit is ook een moeilike vraag. Ja, ek myself het al meer amper 25 jaar met die goedkoming het ek gesien wat die veranderings in goede is en soos met die stroopers, die Duitse technologie het om oor en oor bewys. En van dat in 2013 met die trekkers begin het, kan jy gesien dat het met rassieskrede vooruit gegaan. Jy sien die technologie in die trekkers. Jy sien ook jou posiesmachine en jy sien wat jou machine in het. En ja, ons staan vir een oomblik terug vir enig een van die posiesmachine. Ek wil net vir julle bietjie wys hoe lyk hierdie ouetjie van vooraf. Baie beter as die vorige ene. Daai vorige ene het soos 'n alien gelyk. Hierdie ene is regtig met 'n groot brein op sy kop. Hierdie ene lyk baie beter. En ek gaan hom vra om net vir my, kan jy hom vir my staar het in hierdie op en af tel besigheid doen? Ek maak nie so. Daai kan baie baie nice wees, dat gee hulle wys. Hulle het 'n trekker hier aan die voorkant voorop gehaak en hier agterop. Wat nou seker maar die, hy het 'n verskriklike lift op glo ek. So dit is nogal heel interessant. Gaan hulle hom nou 'n bietjie optel en af. Hy het my gaan optel en af. Wag, hy is sommer hierso. Hy kap hom sommer hier van agter af. Baie maklik. Weet nie of julle kan sien nie. Dink dat ek net so hierdie lig vang. Tel hom weer op. Nogal heel interessant. En ons kan amper sommer 3 in 1 doen. Hierdie ene, wat is hy? Is die Axos 340, nê? 340, hy is so 75 kW. Ja. En hy weeg so ongeveer soos 4,5 ton wat hy weeg. 4,5 en sy koste op hom? Koste op hom, jy vry die verkeerde persoon. Maar moet nie waar nie, ons gaan hierdie deur. Kom ons vat hom voor. Voorste liftage. Ek julle sien daar. Ek het net my lig reg kry hierso. Gaan maar op. Baie oulik hoe hy hierdie story op en af tel. So ja, sê net gou vinnig vir my weer die tork op hierdie ene. 4 kW. Ja. 8 kW. Tork min of meer? Tork min of meer. 1800 daarom. Min of meer. Waar is hy stroper man, laat ons hom bietjie by mekaar gaan trek. Kom ons kyk 'n bietjie hier na die stroper. Maar dis die Lexion 780. Wat hulle nou sê, is hulle vlagskip. Ons gaan begin sommer hier by die kajuit. Dat ons sommer hier ingaan. Kan julle bietjie kyk. Hoe lyk hier binne? Ok, ek moet sê, dit voel genuine of ek in 'n Mercedes sit of 'n BMW nou. Baie luxe. Hier's 'n, ek weet nie om dit te beskryf nie, hier's 'n gevoel aan die ek wil amper sê 'n crisp gevoel aan die cab. 'n Gevoel van kwaliteit en ek is nou nie, dit is baie interessant. Daarso is in die bokant. Ek hoop julle kan sien daarso. Al daai tipe verskillende goedjies.
En dan sê vir my vinnig, watse meganisme gebruik hy om die dorswerk te doen? Dorswerk te doen. Ons het op die machine, dat is nog 6 conventionele dwarsdrom voor. Ja. So ons het 'n APS drom, met die hoofdrom, en dan het ons 2 routers achter toe vir die scheiding doen. 2 routers achter ook, so dit is 'n combinatie van al 2? Ja, dit is 'n combinatie, dan noem ons om die hybrid system. So dit is 'n hybrid system. So ons kan ons voor, afsonderlik stel van achter, so is ons wel vinnig dors voor en stadig skei achter, en stadig skei en, of vinnig skei en vinnig stadig dors voor. So dit is afsonderlik verstelbaar van mekaar, so dan kan die basis die enige omstandighede kan jy jou werk baie precies. Kan jou werk uitstekend, so jy het nou basis 'n milie en 'n koringstroper gevat en hulle by mekaar gegooi. Basis jy by mekaar gegooi, alhoewel ons net nie met die routers dors nie, dit is net vir die scheiding, al die dors vind voorplaas in die dromme voor. Vind voorplaas, kom ons kyk 'n bietjie daar langs die kant, hoe lyk hierdie oukie, hier voor, daar kan julle al die klaasgoeder sien. Ons so bird's eye view. Daar is ons hier op die kant. Kettings. Daar is 'n variable router drive. Ek neem aan dit is om die nekspoed vinniger stadig te maak. Die nekspoed vinniger en stadiger. Ons kan hier agterop gaan. Kyk hoe hy lyk. En hierdie stroper is 'n vierwiel dryf, nee? Hy sal 4-wiel dryf wees. Kom ons kyk bietjie, like sy sibbe binnenkant, as ek hier kan, hier gaan ek hier kan inkom hee. As ons daar kan kyk, ek weet nie of julle daar kan insien nie. Op, hopelik hoe die sibbe lyk. Man of meer. En dan kom ons gaan kyk bietjie van, as hy boe opklim op 'n manier. Hy het 'n skuifbare. Vat ons sommer 'n bietjie 'n bird's eye view hierso van Nampo en kyk ons hoe lekker daar van bo af. Leertjie te uittrek. Uit, so op by jou. Hierso is dan nou. Kom help my hier bo, wat is die? Nou gemaakt het, jy sien sy radiator goed sitte van boven, wat ons ja. Die dynamic cooling, so hy sê die lucht nou van boven in, ja. In plaas van die weeskante van die... In plaas van die kant af, daar is ja. Nou, dit is eindelijk seker logisch, daar is seker minder stof van boven. Minder stof van boven, en wat gebeurlijk gebeur met machine wat aan die kant af, van die goed, of van die kant wel vast, sê wat ook al, ja. Is hierdie volgens beter, van boven blaas die deur, en al die gemors en goed en blare goed blaas hy in die... Ek heb, dit is alles goed en wel, hoe kom ek nou aan die kant? Kan ja, dan kan ek hier oorloop. O, hierdie ene maak oop. Ja, ok. Assai. Dis sy werk, dan kan ons hier by die goed uitkom wat saak maak. O, die Merc engine. Die Merc engine in. Wacht, hoeveel liter? Ek dink is 8.7 ek reg onthou. En kilowatt omtrent? Kilowatt is 360. Kilowatt. Nee, 460 kilowatt. 460 kilowatt. Okay, so hy het 'n ordentlike machine. Het jy enige idee hoeveel tonne uur hy los? Ons het van die 87 vir die aarde loop en ons het al gegaan tot so 160 tonne uur. 160? Dat is gelijk, ja. Nee, dit is klompie vraag. As jy ook hier so sien, is die aftertreed system vir die emissies, wat ons noem, dit is die AdBlue system. Dit is die AdBlue. Dit is gelijk, ja. Die AdBlue system hier so. En die koste min of meer op, kom ons begin by die tracker. Die grootte, ek sê ietsie soos, en nou wil gee, daar is so 4.1 miljoen. 4.1 miljoen vir hom, vir die 302 kilowatt en die stroper. Die stroper, van die so 6.8 as ek reg het. 6.8 op die stroper. Dat is correct, ja. So ja, daar het julle hom. Hou die kanaal dop, nog 'n paar interessante goeiekies wat kom. Groete.